Kom ons sit so en dan raak ons net vir 'n oomblik stil. Here, ons sit hierso. Elkeen met ons eie planne, met ons eie harte, met ons eie probleme. Here, maak ons vanaand rustig. Here, maak vanaand ons harte kalm. Here, dankie dat ons vanaand hier by mekaar kan kom. Dankie vir hierdie lekker reën wat hier buite val. Here, dankie vir u oneindige goedheid. Here, ons almal kan getuig in ons lewe hoe u nog steeds aktief betrokke is by u skepping. Hoe u teenwoordig is in ons lewens. Ons dankie. Ons hemelse Vader. Amen. Uit die diepte roep ons na die Here. Here, hoor na ons stem. Laat die ore opmerksaam wees op die stem van ons smekinge. Ons wag op die Here. Ons siel wag. Ons hoop is op sy woord. Genade en vrede vir julle. Van God die Vader, wat alles geskep het. Genade en vrede vir julle van Jesus Christus. Genade en vrede van die Heilige Gees, wat in ons, by ons en saam ons is. Amen. Kom ons staan, dan prys ons die Here. God is hier teenwoordig. Laat ons bidend nader. Hier
U was die woord in die begin, een met God die hoogste Heer. U verborge glorie in die skepping is nou deur Christus openbaar. Hoe beeldskoon is die naam, hoe beeldskoon is die naam van Jesus my koning. Hoe beeldskoon is die naam, en niks kan vergelyk. Hoe beeldskoon is die naam van Jesus. Hemel sonder ons wou U nie hê nie, so U die hemel neerlaat daar. Die skuld van
Wys ek dat die hoogste Heer my heen sal nooi. Eers verlore, maar nou gevind, o hy is lief vir my, o so lief vir my. Wie die seën vry maak, o is waarlik vry. Ek se kind van God, ja ek is. Vrygekoop uit my skuld, betaal sy genade steen. Wel steeds in my sonde skuld, Jesus vir my gesterf. O hy het vir my gesterf. Wie die seën vry maak, o is waarlik vry. Ek se kind van God, ja ek is. In my Vader's huis is 'n plek vir my. Ek se kind van God, ja ek is. Ek's gekose, nie verlore. Ek is wie sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie sê ek is. Ek's gekose, nie verlore. Ek is wie sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie sê ek is. Ek is wie sê ek is. Wie die seën vry maak, o is waarlik vry. Ek se kind van God, ja ek is. In my Vader's huis is 'n plek vir my. Ek se kind van God, ja ek is. In my Vader's huis is 'n plek vir my. Ek se kind van God, ja ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie sê ek is. Ek's gekose, nie verlate. Ek is wie sê ek is. U staan vir my en nie teen my. Ek is wie
lekker is dit nie om die Here te loof en prys op 'n Sondag aand nie. Voor ons Psalm 130 lees, kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Here, ons kom vanaand hierso met 'n klomp emosies. Ons almal wat hier sit, het ons eie bagasie, ons eie roete wat ons volg en ons punt wat ons wil bereik. Here, en op hierdie roete en met hierdie bagasie raak die pad soms vir ons lank. Voel dit vir ons of ons bietjie swaar dra. En voel dit vir ons of ons nooit daar gaan uitkom nie. Here, ons is vanaand hierso om vir u te sê, Here, maar ons is nie altyd alright nie. Dit gaan nie altyd so goed met ons nie. Here, en dan is ons hierso om te luister hoe u ons antwoord met Psalm 130. Amen. Ek lees vir ons die hele Psalm 130, al 16 verse. 'n Pelgrimslied uit die dieptes, roep ek na u, Here. Luister tog na my, Here, hoor tog my hulp geroep. As u ons sondes in aanmerking sou neem, Here, wie sou dan nog bestaan? Maar by u is daar vergifnis. Daarom word u steeds gedien. Ek stel my vertroue in die Here. Ek vertrou op hom. Ek wag op die vervulling van sy woord. Ek wag op die Here meer as die wagte op die môre wag. Wagte op die môre. Wag op die Here, Israel, want by die Here is daar troue liefde. By hom is die verlossing seker. Hy alleen sal Israel verlos van al sy sondes. Net tot sover. Het julle al ooit in die middel van die aand wakker geword in 'n pikdonker kamer? Dalk toe jy klein was, dalk onlangs as jy op vakansie was of ergens heen gereis het en jy word wakker en al wat jy sien is hierdie donkerte. Jy sien verder niks anders nie. Jy kan nie sien wat voor jou aangaan nie. Jy kan nie die deur sien nie. Jy weet nie waar's die ruitte nie. Jy staan op en jy kry nie die lig nie. En die eerste ding wat jy doen in jou verbouwereerdheid, jy roep na iemand wat vir jou bekend is. Jy roep na iemand wat jy weet daar is. Vir 'n kind is dit dalk 'n ouer. Vir my het dit onlangs so rukkie terug gebeur. Toe roep ek na myself, toe is ek sommer die mekaar en weet nie waar ek is nie. Psalm 130 is daardie roep in die nag. Daardie skree. Dit begin in die kelder van die menslike hart, in die dieptes, maar dit eindig op die dak van die huis, waar ons die eerste strale van die son sien opkom. En vanaand gaan ons bietjie saam deur hierdie Psalm werk en ons gaan leer, maar wat beteken dit om te hoor, om te wag op die Here? Wat beteken dit as die psalmdigter vir ons sê, ons wag op die Here? Die psalmis begin nie met 'n vrolike haleluja nie. Hy begin met 'n diep smag. Hy begin in diep water. Die volk is in chaos. Johan MacArthur herinner ons dat in hierdie dieptes, in hierdie moeilike tye, ons dikwels 'n vorm van geestelike bankrotskap is. Dit is daardie oomblikke wanneer ons besef, maar ek het droog gemaak en ek kan myself nie uitgrawe nie. Of as ek is in 'n situasie en ek weet nie hoe ek aan die ander kant gaan uitkom nie. Vir ons as gesinne is dit 'n kragtige les. Ons dink dikwels ons moet vir mekaar en vir God en vir almal en vir die wêreld wys hoe right ons is. Alles is oukei. Nee man, moenie oor my stres nie, dit gaan alright wees. Want die psalmis kom en sê vanaand vir ons, dis oukei om vir die Here te sê,
ek is nie alright nie. Dit is okay om by die Here te kom en vir hom te sê, maar ek is bang. Of om by die Here te kom en te sê, maar Here, ek is moeg. Here, ek het 'n fout gemaak. Ek weet nie wat om vorentoe te doen nie. Gebed en 'n verhouding met God begin nie by perfeksie nie. Dit begin nie by wanneer ons eers dinge begin reg doen nie. Al wat dit nodig het en 'n goeie plek vir dit om te begin is met eerlikheid. En as ons vanaand voel asof ons verdrink in die sorge van skuldgevoelens, kan ons weet dat God se ore gefokus is op ons stemme. Dat hy ons hoor wanneer ons uit die dieptes na hom toe roep. Dan dra die profeet 'n vraag wat ons almal tref. As u die sondes in ag neem, wie sou bly staan? En die antwoord daarop is eenvoudig. Nie een van ons nie. Niemand nie. Nie die beste pa in die wêreld nie. Nie die oulikste kind nie. Nie die vriendelikste en die sagste ouma nie. Niemand sal bly staan nie. As ons mekaar se swaar en se seer kry en se foute en se sonde in ag moes neem en mekaar daarvolgens meet, sou niemand bly staan het nie. Maar dan kom die verrassing in vers 4. Maar by u is daar vergifnis. Andrew Koenig wys vir ons iets fascinerend hier. Hy's 'n ongelooflike nuwe en onlangse, maar hy skryf ook al baie jare, eintlik maar 'n jong teoloog. Maar hy bekyk alles uit 'n hartsoogpunt. Hy kyk alles uit God se oogpunt. En hy sê, ons verwag dat ons daar sou staan. Maar by u is daar vergifnis. En daarom kan ons nou doen wat ons wil. Maar hierdie teks sê vir ons, sodat u met ontzag gedien kan word. God se vergifnis is nie goedkoop nie. Dit is groot. Maar dit is nie goedkoop nie. Dit is deeglik. En dit is so onverdiend dat dit ons asem wegslaan. Dit laat ons met 'n ontzag vir God. Om voor hom te staan. Om te besef, maar ons is in sy teenwoordigheid. Hy het my stem gehoor. Hy het my vergewe. Hy het die foute agter ons gesit. Hy het my in die hand gevat en hy gaan die pad saam met my vorentoe stap. In 'n gesin is vergifnis die suurstof wat ons laat oorleef. Wanneer ons mekaar vergewe, soos God ons vergewe, skep ons 'n plek waar mense veilig is om foute te kan maak en weer te kan opstaan. En dit geld nie net vir ons en ons verhouding met God nie, maar dit geld in ons gesinne, in ons vriendekringe, by die werk. En dan kom ons by vers 5 en 6, waar die wagter op die muur staan. En dit is die mooiste beeld in hierdie Psalm, dink ek, is die wagter. Dink aan 'n wag wat in die koue oggendure op 'n stadsmuur staan. Kom ons sê Junie in Vereniging. Staan hier iemand op die dak en hy wag vir die son om op te kom, terwyl hy die hele aand die kerk moes opgepas het. Hy's yskoud. Sy bene is moeg en hy is al so bietjie bewerig. En hy verlang na die oomblik wat hy die eerste sonstrale op sy wang kan voel. Dat hy net daai bietjie hitte kan voel. Maar hy weet, die son gaan opkom. Hy weet, dis iets waarop hy kan staat maak.
Jurgen Moltmann, een van my grootste helde in my lewe, noem dit 'n aktiewe hoop. Die wagter wag nie passief soos iemand wat 'n lotery wag wat hy dalk kan verloor of kan wen nie. Hy wag met 'n sekerheid. Hy weet die son gaan opkom. Hy weet die nag het 'n vervaldatum. Baie van ons vanaand hierso sit dalk in 'n wagperiode. Ons wag dalk vir genesing. Wag dalk vir 'n werk. Wag dalk weer vir iemand wat moet terugkeer huis toe. Dalk is dit meer persoonlik as dit. Dalk wag jy vir vrede in jou gemoed. Psalm 130 kom en dit sê vir ons, jou wag is nie verniet nie. Jou hoop is nie 'n lotery nie. Jou hoop is geanker in God se woord, dat hy getrou is. En net so seker, soos wat die son môreoggend gaan opkom, so seker kan ons wees aan God se trou. Oorvloedige verlossing is waarmee hierdie Psalm afsluit. Psalm eindig nie by 'n individu nie. Die skrywer verbreed sy horisonne en draai sy kop na die hele Israel toe en sê, wag op die Here Israel, want by die Here is daar oorvloedige verlossing. Dis nie maar net 'n bietjie hier, 'n bietjie daar, so af en toe nie. Dis 'n vloedgolf van genade. God gee nie net vir ons genoeg om deur die dag te kom nie. Hy gee oorvloedig sodat ons ander ook deur die dag kan help. As 'n familie van Christus, as gesinne van God, as vriende van mekaar, is ons geroep om mekaar se hoopdraers te wees. Wanneer die een wagter se skof te lank word, wanneer 'n persoon wat naby jou is, wag en moeg word om te glo, moet die ander een langs hom kan staan en sê, hou moed, die Here kom, die lig sal skyn. Ek wil afsluit met 'n storie van 'n klein seentjie wat bang was vir die donker. Sy pa het vir hom 'n klein liggie in die nagliggie in die kamer gesit. En die seentjie het gevra, "Pappa, help daardie klein liggie regtig teen die groot donker?" Sy pa het hom opgetel en gesê, "My seun, die donkerte kan nooit die lig doodmaak nie, maar die kleinste liggie kan die hele kamer vol donkerte wegjaag." Vanaand staan ons by die 5de week van lydenstyd. Die skaduwees van die kruis word lank. Maar Psalm 130 herinner ons dat ons nie in die dieptes gaan agterbly nie. As ons vanaand huis toe gaan en die kinders in die bed sit, as ons vanaand alleen in die stilte sit, as ons vanaand moeg is en nie reg is vir die week wat voorlê nie, hartseer is oor dit wat gaan gebeur of gebeur het, kan ons weet, Psalm 130 kom sê vanaand vir ons, God is naby. Ons verlosser is naby. By hom is daar nie net vergifnis nie, maar 'n nuwe begin. So kom ons gaan hierdie week, kom ons gaan vanaand, en ons gaan môre, en ons wag op die Here, meer as wat die wagters op die môre wag, want die môre is aan die kom, en môre sal die lig weer skyn. Amen. Hemelse Vader, is ongelooflik
om te kan dink dat in hierdie groot wêreld, dat U vir ons een en elkeen 'n lig wil wees. Here, help ons om dit wat U vir ons gee, U genade, U vergifnis, U liefde, dat ons dit nie vir onsself sal hou nie, dat ons dit nie in ons eie huise sal wegsteek nie, maar dat ons dit sal uitstraal en sal uitleef in hierdie wêreld. Amen. Kom ons staan, dan sluit ons af met 'n bekende lied, dat ek sy naam vergeet. Ek weet verseker, Jesus is hier. Hy het my sonde uit liefde vergeef. Ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is Gods kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Hy sy genade, liefde en ons hoef ons sy kinders behou. Lig is sy las en sag is sy juk. Hy gee vermoeides die ware geluk. Selfs as ek struikel en dit berou, hy sal vergewe, hy bly getrou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die Heer. Hy sy genade, liefde en ons hoef ons sy kinders behou. Hy is my leidsman, hy laat my leef. Hy is oorwinnaar, hy is die sy genade, liefde en weet ons hoef ons sy kinders behou. Weet ons hoef ons sy kinders Mag die Here ons seën en ons behoed. Mag die Here sy aangesig
oor ons laat skyn en ons genadig wees. Mag die Here sy aangesig oor jou verhef en aan jou vrede gee, die vrede van die môre wat altyd weer kom. Amen.